Ja. Wat is jou naam? Goeiemôre nog. Nog ook. Ek is Martie Nortje en ek is 'n game trader, 'n wilde dier koop en verkoper in Suid-Afrikaans. So ek koop wild aan en verkoop dit, en wanneer daar boere is wat van hulle wild wil laat afhaal, dan deel ek een van my wildvangers en dan vang daar wild en verkoop ek weer aan ander mense. My grootste probleem is die permitte en goeders, want die mense wat deesdae daarmee werk is nie meer ons mense nie. Hulle is nie meer baie vaardig nie, ons sukkel baie. En hulle sal byvoorbeeld laat 'n buffel in trok vir 3-4 ure in die son staan, terwyl hulle gaan kontakkie koop. So dit is een van my groot probleme verder. Wat ek nodig het is vir almal wat weet van mense wat wilde diere van rooi kuitjies, klein kuitjies, meer kuitjies, tot renosters en goeders vir my kan aanstuur en sê, ons moet baie help. Dankie.